Koop ek 'n plaas op 'n blou maandag. Hallo julle. Luister hier, hoe weet jy dis 'n blou maandag? Ha? Ha? Nee. Maar dit lyk so, weet julle hoekom? Ek het my sunny afgevul. Kyk nou. Ha? What the fuck? So, ek tog ek doen die regte ding. Skop maandag af op 'n positiewe noot. Kom ek gaan doen daai blok. So 2 punt what kilies. Julle. Slet ek neer. Soos in die ou fucking dae, soos in kablam. Fucking kyk tog. Kyk tog. Ek wil nie weet hoe lyk my knieë nie. Oh. Ek het my enkels klein bietjie gesweet, maar toe ek daar neerslet, very very like in the movies. Dis daai oomblik wat ek net so begin lê het. Net ek nog fucking trappe. Anyways. Julle kan nie sê dis nie dedication vir nie. Anyways, toe wou ek opgee. Ek wou opgee. Maar ek was al meer as helfte. Halfpad toe dit gebeur het. Halfpad. En weet jy wat is een ding wat ek wel besef het? Want, eerste question ek myself. Hoe de moer ek, slet ek neer in die middel van die straat, maar weet jy wat het gebeur? Tot 'n kar gekom van agter. Ek het gedog, kom ek sidestep. Toe ek sidestep, trap ek skeef, kablammo, teerpad. Maar dis nie die punt nie. Wat is die punt nou weer? Kyk. Nie, vat. Hand, vat. Aan die een net bietjie gekneus, arm ek. Shout out vir Velvet Radiance. My naels het gelukkig nie gechip nie. My naels het nie. My ego, maybe, julle kan sien, ek was so stressed, ek het myself. Anyways, terug na die storie toe. So hier lê ek in die pad op 'n maandagoggend, my gat afgeval. Ek kry nie hierdie pleistertjies ook nie. Al wat ek kry is 3, 4 mini pleistertjies vir die. What do I have to do? Daar lê ek in die pad en ek dink vir myself, fuck it. Like what the fuck? Ek draai eintlik net bietjie gewig verloor. Ek draai gesonder wees, maak 'n punt daarvan om uit te gaan en te fucking stap, sorry vir die kroetaal op 'n maandag en die kinders. My kind en die kat. Anyways, oh, en ek weet nie wat nie. Ek het net daai oomblik gehad, like fuck it. Nobody is going to come and save me. Ek is nie ver van die huis af nie, maar ek bedoel, kom ons is eerlik. Ek het 'n kitty en 'n kat. Nie een van daai twee gaan my nou kan red nie. En om 'n chommie te bel, phone a friend of 'n Uber te boek was ook nie 'n opsie nie. So ek staan nou op en ek begin net verder te stap. En soos ek loop, toe question ek myself, ek gaan dit net so doen. Toe question ek myself, like, hoekom doen ek dit? Like, dit is seer. Ek het nou letterlik, ek sweet want ek het lekker gestap en nou is daar bloed, like blood, sweat and tears. Ek het ten minste nie gehuil nie. I didn't cry, I didn't cry. Maar anyways, it is is like, why the fuck? Ek probeer die regte goed doen, I'm trying here, like, why? En ek weet nie, julle, ek het net soos daai, I had that feeling inside, wat ek net soos was, like, you know what, nee? Jy het klaar meer as halfpad gekom, meer as halfpad. En weet jy wat, daai val sou 'n paar maande vroeër, of 'n jaar vroeër, sou hierdie val baie erger gewees het. Ek sou baie seerder gekry het, ek sou my enkel baie seerder gemaak het. En dit was die oomblik waar ek besef het, al my calf raises. Nee, my kuite is nogal sterk, julle, ek oefen nogals aan my kuite en my bene. Toe besef ek dat as ek nie al daai werk al van tevore ingesit het nie, né, sou daai val harder gewees het. My hand brak. Stuur hulp, stuur hulp, stuur pleisters, stuur fucking chocolates hulp. Ek grap net, anyways. Hoop so dramaties is. Friskie. Maar die is Monday Motivation Talk vanaand, julle. Los, kom ons let me wrap this up en julle wil ook seker gaan met julle dag. Toe besef ek net, ek is klaar baie sterker as ek was 'n jaar terug en even selfs 'n paar maande terug. Ek is klaar verder as halfpad, en nie net soos om hierdie blok met fucking bloed op my hand or whatever nie. I mean with die spuite, so met LW Slimming, ek like sometimes you need to like net, jy moet nie opgee in die middel daarvan nie, want progress, dit lyk eintlik nie te bad nie, want Progress is sometimes small. Soos met ander woorde, ek kon my enkel baie seerder geval het. Ek kon op my gesig geval het, which it feels like I did. It could have been so much worse. Ek dink eintlik net wat ek wil sê is like, sometimes it takes blood, sweat and tears om by jou journey uit te kom of jou destination uit te kom, but it's not about the destination, it's about the journey, né? Nee? Want al daai werk wat jy die hele tyd gedoen het, het jou klaar sterker gemaak, né? Nee? So, long story short, eina, hoop julle Maandag gaan beter as myne en love julle lots.